Ons gaan 'n bietjie biltong maak op TikTok en op Facebook. So ons is sommer live op TikTok en Facebook. Kom ons kyk watter coaching vriende en wil nou live gaan vanaand hier. So ek wil nou eers hierdie ouetjie bietjie omswaai en ons wil hierdie mirror en ons gaan bietjie gesels oor karnivoor en ketovore. So kom ons kyk waaroor wil die mense gesels. Ons kyk so 'n bietjie nader. Kom ons kyk, wat sê al die mense nou vanaand hier op en op die Facebook. Ons kyk waar is Facebook en ons kyk waar is die TikTok mense. Alright, en Stella. Stelly, welkom Brandon. Welkom hierso, né? Kyk as jy daar sy, daar sy. Nou ja, toe. Hallo Quentin, hallo Bobby. Ag, ekskuus tog Babsie. Nou is hy Clinton, lekker om jou te sien, my maat. Karina is daar so. Hallo Karina. Ja, kyk, ons is committed, né? Ons gaan nou 'n bietjie vanaand bietjie biltong bou en ons gaan karnivoor praat. Biltong hakkies bietjie voorberei, skoon gemaak en ek maak hulle net gou-gou lekker droog want ons gaan nou die biltong op begin hang. En ja, is lekker sirloin steak. Kom ek wys julle hoe lyk dit. 'n Lekker sirloin steakie wat ons gaan ophang. Hulle kom hierso. Karina sê, naand sê vriende. Kyk, as jy hierdie tyd van die aand lives doen, hè, dan is jy baie committed. Karina, baie dankie dat jy is, groot waardering. Ja, so, en dankie vir die like van die live. Daar sê, is Marichelle, ja, en Romeo Julius is ook hier so, fantasties. As julle die like knoppie kan druk, gaan dit baie na die suiwel bootcamp, dis nou die naweek op dit, doen ons die lewer bootcamp en daai gaan nou kwaai wees. Tamar is hier so, dag sê, dankie vir die like, Tamar. Sien nou sukkel nie. Gewoonlik gaan dit so bietjie vinnig hier met my met die hakkiemakery. En dan sal hulle partykeer nou nie so mooi gevorm soos mens hulle graag gevorm wil hê nie. Mens moet hulle darm so half in 'n S hê, nie. Ja, so kom ons kyk bietjie wat wil julle oor praat. Kyk, vanaand is nou, ek dink een van die belangrike goed waaroor ons moet praat vanaand is oor cholesterol, né? Regard is ook hier so. Hallo Regard, baie dankie dat jy hier so is. Ja, dis lekker om jou te sien, man. Petra is ook, Petra Burger, my skoonsis. Seker is sy. Petra, skryf bietjie iets in die kommentaar daar so. Dis nou op Facebook. Mens kan ook nie altyd net sommer aanneem dis iemand nie, nee. Hoe weet ek nou dit is nou Petra Burger, my skoonsis. Esther, hallo Esther, welkom. Frits, nou ja, ons het nou al 'n paar mooi hakkies hierso. En ons gaan hulle nou 'n bietjie mooi bymekaar maak. Ja, so ek het vandag nou natuurlik 'n interessante video gemaak oor die cholesterol ding, né? So die mense wat nou so gril vir die vet wat ek eet, né? Ek het daarom 'n stukkie vet. Ek wil julle nou wys. Ek het nog nie eens, toe maak ek nou 'n video van dit en ek eet dit. Manne maar rak, maar toe die mense dit nou sien, toe gril hulle vir die vet. Maar weet jy, soos ek nou in daai video sê, wat ek toe na die tyd maak, ek sê mense gril nou vir die vet, né? Maar as ek nou 'n hele hoop chocolates geëet het, dan sou niemand nou daarvoor gegril het nie, né? Wat sy vir my geleer het. Ek is seker, ek kan nou net nie onthou, ek sal nou moet gaan kyk wie dit vir my geleer. Maar in elk geval, dit kom daarop neer, dat as jy iets alleen doen, ek wonder of was dit Frans gewees wat dit gesê het? Ek kan nie onthou nie. In elk geval, ek sal moet gaan teruggaan, maar as jy iets alleen doen, dan het jy 40% kans gewees. En dit is waar die bootcamps inkom. Anne Marai is ook hier so. Baie dankie. En Reticulus, Quentin, hallo. En ek sien Karina sal nou kan saamstem. Karina is op al die bootcamps en haar sussie is daar, en haar ma is daar. En alles het in daai familie begin toe Karina doen baie baie goed en haar ma, of hulle ma, Lida, Doen net so goed. En is lekker. Aha, hier is Burre Burger nou. Hallo Burre, wil jy bietjie gesels of is dit al te laat vir jou? Kom ons kyk of jy wil gesels en hoe jy wil gesels nie, want ek moet dan eers nou 'n bietjie vir jou 'n bietjie dankie sê vir al die dinge wat jy doen. Burre, baie geluk met wat jy doen. Jette, hierdie Burre, nee. Hy is nou absoluut net 'n yster. Kom ek vertel julle nou van Burre Burger. Burre lyk so goed, Karina. Hy lyk so goed. Ek is so trots op hom. En ek wens ek en hy kan weer 'n bietjie 'n live doen, maar ek weet hy's vrek besig. Kyk, as daar nou iemand wat besig is, ons het Burre Burger, maar ons was al 'n hele paar keer live saam gewees. Ek dink ons was al 3 keer live saam gewees. Maar Burre van hom af weet. Burre Burger, nê. Nee, ons het so, Burre, was dit gewees 2 jaar terug, nê. Nee, toe ek daai challenge vir jou en Tox gegee het oor die karnivoor. Ons het by Burre reggeloop. Iets het by Burre reggeloop. En Burre het begin vastrap. En dit is die groot beginsel waaroor dit gaan. Dit gaan daaroor om vas te trap. Vas te trap. Hallo Jaco. Louise is ook hierso. So ek is baie trots op Burre Burger, maar kyk, die man het al ook hierso in die kommentaarseksie, ek het nou vir hom 'n invite gestuur, maar ek dink is al bietjie laat om 'n live te doen. Hy lê heel waarskynlik al in die bed. Maar hy het al 'n paar keer met ons gelive. Ons is baie dankbaar daaroor. En baie dankie, Burre, vir jou aanbeveling. Burre het daai tyd toe hy nou so my naam genoem het op sy blad, het baie mense by my uitgekom. En Burre, kan ek jou nou maar sê, nee, jy het baie mense se lewens gered met die feit dat hulle nou nog, daar's van ons coaching vriende wat nou nog by my coach, né? Nee? Soos byvoorbeeld Gustaf. Hy het volgens jou aanbeveling het hy my begin volg op die karnivoor. En ja, en hy's nou nog op die coaching en dit gaan baie goed met hom. O, en ja, dit is jy praat van Gerard. Jy praat van Gerard wat in O nee, wag, jy praat nie van Gerard nie, jy praat en Clinton. Ja. Nee, Karina, ek dink jy is Andrei nie. Daar's Smitty is ook hier so. Hallo Smitty. Welkom, welkom. Ah, Lily is ook daar op Facebook. Hallo Lily. Dag sê hoor. Hoeveel gram sout gooi jy? Gooi na smaak. Jy moet hom maar gooi na smaak. Maar die belangrike ding is dat dit moet pink Himalayan sout wees, in my opinie. Growwe pink Himalayan sout. Dit is my opinie. Smitty, baie dankie vir die gift, hoor. Baie dankie, hoor. Karina, dankie vir die gift, hoor. Sjoe. Ja. Daar Karina, dit is, ek dink jy maak ook video's. Hy's in die finansiële sektor. En ja, en in elk geval, maar jy kan vir Gerard Snyman ook volg. Hy's 'n smart ou. Ja, is interessant. Karina, Gerard se ma het saam die eerste keer coaching met my gedoen. Maar ek is nie seker of sy nog steeds die karnivoor doen nie. Gerard doen nou alleen die coaching by my. Maar nou ja. So gaan dit. Ek dink hierdie is nou reg vir beweging. Kom ons kyk bietjie. Andrei is ook hier so. Hallo Andrei, lekker om jou te sien, man. Ja, sê. Ja, so. Karina, het jy daai video gesien wat ek gemaak het oor peer? Peer en peer. Ja. Is nou in die hospitaal. Toe maak ek 'n video daaroor. Twee van ons karnivoor en ketovore coaching vriende is gelyktydig in die hospitaal. Niks met karnivoor uit te waai nie. Die een peer het sy arm gebreek en die ander peer het sy uit 'n rugoperasie wat hy moes ondergaan. Hulle het skroewe ingesit in sy rug. Ek bedoel, what's the odds, hè? Dat twee peries en hulle albei doen baie goed op die karnivoor. En hulle albei het verskillende doel of hulle twee het verskillende doelwitte. Hierso hoe gaan dit, Reinhard? Dankie dat jy hier so is, hoor. Reinhard vra, hoekom gebruik oom altyd wit asyn en nie bruin asyn nie? Daar's nie 'n rede nie, Reinhard. Ek weet nie, miskien is bruin asyn goedkoper, ek weet nie. Ja, man, gewig wil verloor. Gecoach en ja, hy het skroewe in sy rug laat insit. Ja, en hy het al weet wil gewig optel. En hy is nou nog in die hospitaal. Ai man, weet jy, en sy storie is hy het geval en ja, toe breek hy sy arm en toe dink hy kry die ou so jammer. Maar hy's 'n yster. 'n Perie is 'n yster. Ja, o ja, ek wil nog vir Gerard vertel. Is nou Gerard en Marie Meyer. Nou ek is nou met 'n Meyer getroud, een van vyf sissies. En Petra Burger is Andre vra hierso, dis nou Andre Oosthuizen en hy vra, hoe gereeld doen oom die sessions oor die karnivoor wil dit go gee? Andre, jy is so welkom. WhatsApp my daar op Facebook. As jy op my blad is en jy kom by my Facebook profiel uit, dan gaan jy my nommer kry. En dan WhatsApp jy my net. Of Michiel vra, hoekom voeder jy met jou hande soos met praat? Ek is besig om biltong hakkies te maak. Ons gaan nou biltong maak. Hier is die hakkies. In elk geval, ja, so nee, Gert Meyer. Hy's in Namibië. Nou, jy sal baie video's sien van Gert Meyer. Hy's 'n coaching vriend van ons. Gert coach al 'n jaar en 2 maande wat ek hom coach, Gert Meyer. Jy kan hom volg op TikTok. Jy sien my nou daar op Facebook, maar op TikTok kan jy vir Gert Meyer volg. Ek weet nie of hy 'n Facebook het nie. Maar die mindset bootcamps, oeh, gats. Die mindset bootcamps vind plaas op Google Meet. Nou ja, maar ek gaan nou vir julle verduidelik. Ek wil vir Arno hallo sê. Hallo Arno. Lekker om jou hier te sien. Die sê vir Arno. Jy sal nie terugkyk nie. Ah. Ja. Nou ja. Het oom die biltong kervel al getoets? Nee, nog nie. Reinhard, weet ek het nie vandag by dit uitgekom nie. Ek wil daai biltong kerwer aan die gang kry wat ek by my kerwer daai hoor. Nee, sonder twyfel. Sonder twyfel. Maar ek dink dit het nou tyd geword dat ons nou hierdie hakkies moet bietjie een kant toe skuif en dan moet ons nou bietjie die biltong begin opsny. Ek het hulle nog nie eens opgesny nie. Ek gaan dit nou sommer so doen terwyl ek met julle praat. Kom ons kyk bietjie. 'n One-on-one. So dit is op WhatsApp video call. En as ons daar klaar gepraat het, dan verstaan jy hoe werk die karnivoor en ek pas ook die karnivoor aan volgens jou spesifieke situasie. Sekere mense sny ek sekere goed uit wat karnivoor is, maar dit veroorsaak byvoorbeeld inflammasie. So dit is hoekom ons dit moet doen. Maar nou moet ek eers 'n slukkie koffie vat, want ek praat nou baie te veel. Nou kom ons kyk bietjie wat sê die mense nog hierso. Hakkies en hakkies. Alright, ek moet net gou hierdie twee nog skoonmaak. Dan ek dink ja, hulle is so mooi skoon. Ek dink hulle moet hulle dalk 'n bietjie 'n breekie gee. Ek dink ek het genoeg hierso. Dink so. Alright. Goed. Right, en hierso is die famous, lyk hom soos 'n skatkis, nê. Nee. Skatkis, kyk hierso. Lekker, nê. Nee. Nou goed, ons gaan nou die bedryf bietjie start. Biltongkas net. So effe, ek gaan nou net so 'n bietjie water. Ek het water hier, so staan net vas. Ek moet net so 'n bietjie water op hierdie lappie sit. Ekskuus julle, hoor. En hierso is die waaiertjie. Nou, ek moet hom seker nou maar van die ander kant af skoonmaak. Maar ek dink vir tyd en wyl gaan hierdie poging, hy het so stof getrek, om net so vinnig skoonmaak. Nog klein bietjie water. Hierdie kant is seker nog nat genoeg. Ons kyk as ek dit daar kan skoon kry. Dis nou muskietnet wat die stof hier so vashou. Nou ja. Ek sal dan maar moet op 'n stadium hierdie skroefies losmaak en die hele ding afhaal, maar daar's nou nie tyd vir dit nie. Ek het nog 'n bietjie en ek maak nou nog sommer net so tydelik om so skoon soos wat ek hom nou maar kan kry. Facebook en op die TikTok, ons is amper hier deur hierdie episode. Ek dink hy is daarom. Reinhard vra, wanneer eet oom begin met die karnivoor? Maar wanneer het ek begin met die karnivoor dieet en leefstyl? Goeie vraag. Ek is nou, Reinhard, ek is nou so het is my 6de jaar wat ek karnivoor doen. Ek coach nou al vir 4,5 jaar op die karnivoor dieet. Ja, ek is gekwalifiseer deur MeatRx. En hulle het opleiding gedoen, coaching kursusse aangebied. So 5 jaar gelede, 6 jaar gelede het hulle die coaching kursusse aangebied. En ja, ek het dit gedoen. Dokters kry wat die karnivoor dieet aanbeveel. So op hulle platform nou, die coaching, ek was deel van die coaching platform gewees. Ons het op hulle website ingegaan en ek het 'n login gehad en al my kliënte het daar altyd ingelog. Die carnivore icon met die twee horingkies. Kyk, dit is nou op Facebook sê hulle dit nou nie sien nie, maar op TikTok sal dit sien. Nou, dit is Frikkie Kempen. Nou, Frikkie Kempen was een van my eerste coaching kliënte en hy het op 100 carnivore coaches wat daar gecoach het. En ja, maar die platform, Dr. Shawn Baker het toe nie meer carnivore coaches opgelei nie en hy het toe begin om op die Revero platform kan jy met 'n dokter praat, maar dit kos geld. So good luck. So en jou Engels moet goed wees. Want dit is Amerikaanse dokters. En jy moet maar 'n bietjie die langtermyn goal wat ek het vir karnivoor, in my opinie, ek wil die dokters betrokke kry in Suid-Afrika om ons te help. Ja. Ag, dankie Reinhard. Reinhard sê ek vind hierdie vreeslik interessant. Dankie man. Boenie. Ek het 'n hele coaching boek vol dokters se name wat positief is vir karnivoor, en elke week kry ons maar name by van ons coaching vriende wat sê hulle dokter sê nee, hy is nou in die hospitaal of hy kom uit die hospitaal uit van die rugoperasie, maar met die leefstylverandering het hy 30 kg gewig verloor. En die dokter in die hospitaal het vir hom gesê, nou, as die karnivoor vir jou werk, doen dit. Gaan sirloin biltong maak vanaand. So ek gaan nou, wat ek nou hierso moet doen, net sien hoe stabiel is hierdie ding. Ek moet dit nou op 'n manier oopsny. Maar ek wil net hier bly staan. Ek wil nou nie weggaan nie. So ek gaan dit nou net hier. Ons is 'n mooi groep op die TikTok. Dankie vir al die TikTok mense. Druk bietjie die like knoppie. Ons is al 20 daarso. Baie dankie julle. Ja, en ja, weer eens Jannie, baie dankie vir hierdie mes. Jannie het vir my hierdie mes persent gegee. Hy het ek hierdie goed nou opsny. Nou moet ek ook pas op dat ek nie water of 'n druppeltjie mors op daardie 'n watertjie for disaster, soos hulle sê. Ek dink wat ek moet doen is ek moet nie bo op hierdie bedryf werk nie, want hier's 'n gloeilamp wat kan bars. So ek dink wat ek moet doen is ek moet julle so en daar gaan hy so. Alright. En ek dink dit gaan nou nogal werk. So, ek dink dit kan nou nogal werk. Daar is hy. Oepsie, hier amper gooi ek die TikTok mense van die installasie af. Alright, so skuif hulle net so bietjie nader aan mekaar. Alright, kom ons kyk. Dis julle net so mooi in sien. André sê, dink beste is seker maar C-graad. Ja, C-graad is nie, is goed so. Ek moet nou hierdie bedryf, ek dink ek moet ek hierdie kant sit. Vir veiligheid. En ja, dan gaan ons nou goedjies oopsny en te kere gaan soos ons wil. En ek dink dan gaan dit goed. Maar hierdie mes is baie skerp hoor. Hy is soos baie, baie skerp. Kom met respek hanteer dit. Baie mooi, baie mooi. En ja, so druk bietjie die like knoppie daarso. En follow. As jy nog nie my follow nie. Ja, so die carnivore Nikita wor is 'n baie interessante konsep en dit werk baie goed. En die rede hoekom die carnivore dieet is maklik om te doen. Dis nie moeilik om dit te doen nie. En jy kan skade maak. Jy kan skade maak as jy dit verkeerd doen. So baie belangrik. Alright, so ek moet net hierdie ouetjie so uitpak. En ek moet net ruik. Ja, hier vleis is nog reg. My vrou het per ongeluk die vleis gevries. En toe het ek dit nou ontvries, so ek gaan nou en ja. Ja, dit is nog reg. Alright. Okay. Hierdie keer moet ek asyn gebruik. Net vir die veiligheid. Hou net gou so vas. Ek gaan gou-gou asyn haal, julle hoor. Ek gaan nou net bietjie asyn haal om vir bakterieë, né? Nee? Dit is altyd beter om bietjie asyn te gebruik. Ek doen dit nie gewoonlik nie, maar ek gaan nou. Net so bietjie, ek is nou terug, hoor. Die lig ook af. Alright, so kom ons kyk. Daar is hy, 44. Nou goed, daar gaan ons. So, ek gaan nou asyn vat en ek het nou nie 'n lappie hierso nie, maar ek gaan nou maar net so bietjie hier oor gooi. Asyn het 'n preserveermiddel in. Dit werk nogal baie goed. En as jy biltong gemaak het en daar is bietjie 'n swam of 'n muf daarop, né? Dan vat jy net 'n asynlappie en dan vee hom net af. Ek het nou nie 'n asynlappie hierso nie. Ek gooi nou sommer net so 'n bietjie asyn op. Net om hom so 'n bietjie 'n wash te gee. Sê. Ja, dan voel ek nou beter oor hierdie. Hulle is mooi. Ek dink hulle is mooi. Ja. So ek het 'n, ek sou sê omtrent 'n 3/4 koppie asyn gebruik met die oefening. En ja. So dit is so. Kom ons kyk nou hoe ons hierdie storie kan doen. En dan moet ons nou net die soutte gooi. En ek dink ek sal 'n bietjie van hierdie outjies moet my sin. Gelukkig is hierdie mes vrek skerp, hoor. So dis nou nie 'n probleem nie. Kom ons kyk hier wat sê die mense. Is daar 'n spesifieke rede hoekom oom ook met, kan nou nie daar lees nie. Is dit maar net die beste opsie. Jy kan Celtic sout ook gebruik en so. Kan Celtic sout gebruik. Kom ons kyk bietjie daarso. Kobus en Vanessa is ook hierso. Welkom, welkom. En right. En ek gaan nou hierdie punte sommer weer, alhoewel ek behoort alright te wees. Okay, so en ons sê. Ek dink hulle is alright. Ek dink ons gaan alright. Af. Alright. Nou is ons nou so. Dan is ons nou daarom redelik uitgesorteer in my opinie. Irene. Ons maak maar 'n kort stukkie van hom. Ons is alright. Okay, so, dan gaat ons. Dan gaat ons nou vir die sout nog verder. Ah, Pierre is ook hier so. Pierre, lekker om jou te sien. Ons het nou net so 'n bietjie van jou geskinder. En met mooi woorde. En ja, hoe gaan dit met jou? So 'n bietjie, Pierre, ons maak bietjie 'n biltongkie. Okay. FM vra, hoekom die asyn? Ja, man, my vrou het per ongeluk hierdie, sy het per ongeluk hierdie vleis gevries. En nou wil ek nou maar net seker maak, want toe ek nou een van hulle uithaal, toe het hy, ek nie sê hy het 'n suur reukie nie, maar hy het net, ek was nou nie wat se asyn jy gebruik, maar asyn het 'n preserveermiddel in. As jy 'n spesifieke soort asyn koop, nie alle asyn het dit in nie. Sommige asyne het nie preserveermiddels in nie. Maar die een wat ek nou gebruik, moet ons goed gaan. OK. En ek wonder of ons nie sommer alles eensklaps doen nie, want hier is nou te veel variasies na my sin hierso. En dan maak ons gou 'n bietjie spasie. One go, one go. One go. Hierdie mes is nou nie nodig hierso nie. En dan sit ons hom so en dan dink ek moet ons hom maar ek dink hierdie bedryf, nee. Dink die lig raak gegooi met asyn. Dan weet jy dit. Miskien moet ek hom eerder afsit, nee. Dis dalk wyser om dit te doen. Nou, so laat ek daai doen. Ons kyk eens, wat is ons opinie oor wildsvleis en wildsbiltong? Reinhard, dit is 'n goeie idee. Wildsvleis en wildsbiltong is 'n goeie idee. Dit is net dat die wildsvleis bietjie maar is partykeer. So dit is altyd 'n probleem, maar weet jy wat is 'n goeie op? En daai is 'n A-plan. Dis 'n A-plan. En brisketvet is nog is bietjie taai, maar hy is lekker, hoor. Maar hy loop mooi. Because I don't trust this vinegar too much. So die sout moet die ding doen. Kom ons kyk wat sê die mense nog. Philip is ook hier so. Hallo Philip. Ja, nou, ja, toe, daar gaat hy. Right, ek dink hierdie ouetjie is reg. En ons kan die gaat ons. OK. Daar gaat hy. Eerste een is op. Die eerste een is op. Right, hier gaat die tweede een. Nou moet ons nog 'n bietjie. En met jou, hoe gaan dit met jou? Ja, so. Maar ek is baie bemoedig. Ek is baie bemoedig deur die vordering van al die coaching vriende. Ek is baie trots op hulle almal. En is lekker om die pad saam met hulle te stap. En weet jy wat nice is, nê, nee, is ek sien hoe die sessie gehad. Nou Teres het 'n maand terug 'n coaching sessie met my gedoen en nou is sy vrou ook aan boord gekom. Nou hoe dit werk, is ek coach die paartjies saam. Ah, Johan is ook hier so. Hallo, Johan. Nancy. Noot kan saam die coaching doen. Ja. Hoekom nie? Betaal net vir een persoon. So dit is belangrik. Hallo oom Kobus, ek is op dag 5 en is 4.7 kg af. Hallo Stoot. En voel goed, meer energie. Ag man, fantasties, Stoot. Baie baie dankie vir daai kragtige getuienis. En dit is nou 10 minute oor 10. Gee Stoot vir ons daai bemoediging op 'n Vrydag aand, né? Die Carnivore Keto word coaching vriende te praat. So om die coaching is op WhatsApp video call. Ek het nou nog nie eens vir julle gesê wat kos dit nie. Kom ons kyk gou, Andre. Ja. So vir die wat wil weet. 'n Uur opsie. En dit kos R450 en dan kry jy 'n mindset bootcamp saam. Nou hoekom ons die mindset bootcamp saam sit, is ons het gevind, dit is nou as ek bedoel ons, dan sit ek in die coaching en Gustaf en Lillian en vele ander, Desiree en Denise en John en so voort. John byvoorbeeld is, John en Denise is al 3 jaar op die leefstyl en hulle coach by my. Hulle is op die bootcamps, hulle is op al die bootcamps en dit is so lekker om hulle daar te sien. En ons leer by mekaar, het 93 kg gewig verloor en Christo het 67 kg gewig verloor. Nou dit is vriende van my, Christo spesifiek is 'n vriend van my, hulle bly so 100 km van my af op Pietersburg, hy en Renay, en 67 kg gewig verloor, af van die waterpil af, af van al hulle medikasies af, en dit is net wonderlik om die getuienisse te hoor. So jy kan met die tipe mense praat in die mindset bootcamps. Maar imagine 93 kg gewig verloor. So ons het nou Elsabie het 86 kg gewig verloor. Wie het nog? Gert. Ja, ekskuus nee, Gert het 93 verloor. Wie? Ja, so jy kan met die mense praat op die bootcamps. En dan is daar nog die ons trek al op 41, daar's 42 bootcamps wat op die bord is, 42. Maar wat gedoen is, is al 34. Daar's 34 bootcamps wat afgehandel. Hormonale bootcamp ensovoorts ook. Ons doen onder andere die Gal bootcamp. Die Gal bootcamp doen ons die 4de en die 7de Mei. Dan doen ons die endometriose bootcamp die 11de en die 14de Mei. Nou daai gaan 'n baie lekker bootcamp wees. Ek sien nogal baie uit na hom. Maar ons het nou Sondag het ons die Suiwel bootcamp. En dan het ons die naweek daarna het ons die lewer bootcamp. En ons het die migraine bootcamp die 13 April, 16 April. Ja, word vol. Skryf ek so tussen 24 en 33 keer vol. Op Woensdag oggend 10 uur. Nou die rede hoekom ons dit so doen is ons het oorseese coaching vriende, Suid-Afrikaners, Nieu-Seeland, Australië, en hulle skakel dan in 10 uur op 'n Woensdaggebied. Nou as jy sukkel met jou mindset en jy is miskien op die carnivore dieet, of miskien is jy nog nie op die carnivore dieet nie, wil ek vir jou sê, kom na 'n mindset bootcamp toe, doen 'n coaching sessie met my. Mindset is so belangrik. Karina, jy sal onthou toe ons die mindset en ons het besluit op hierdie naam, die Mindset Bootcamp. Want dit is so 'n belangrike tema. Ons het allerlei, ja. Tinus, hallo Tinus, lekker om jou te sien, man. Dankie dat jy hier so is, hoor. Groot waardering. Ja. So. Right. Nou, ons maak bietjie biltong vanaand. Ja, so ek is baie bemoedig deur die suksesse wat die coaching vriende het en die positiwiteit, en dankie vir almal wat kommentaar lewer op die video's. Baie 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 dankie. Dit Alright. Hierdie ouetjie gaan nou opgehang word. En kyk na die aardig. So slowly but surely vorder ons. Nou, ons kyk bietjie wie's nog hierso. Morgan, hierso, ons is 'n mooi groepie, hoor, ons is 43, 45 mense, 46 mense. Baie dankie. Druk bietjie die like knoppie, laat ons bietjie loop. Laat ons bietjie loop. En post op sosiale media. So nou ja, goed gedoen. Nie 'n resep video nie. Een van die waar ek vet, was dit, oh nee, is nie vet ene nie. Dis die een waar ek biltong geëet het. Hy het 280 followers bygegee. Een video het 280 en jy het my gefollow. Groot waardering. Ja, so ons stap mooi aan. Op TikTok het ons nou 34.7 duisend followers. Op Facebook is ons op 12,000 followers. So hy kom ook mooi daaraan. Baie dankbaar daaroor. Alright. Ja, en ons almal het dieselfde idee. Jy sien, ek dink wat hierdie TikTok kanaal suksesvol maak, is ons almal het dieselfde idee hierso. Hey, ek het amper my vinger afgesny nou die dag. Hey, dit was nou amper lelike stories. Maar ek het net my vinger geniek. Ek het net so uit my duim uit met daai skerp mes, né? Het ek en ja, maar my duim was seer. Aarde. Ja. Right. Kom ons kyk bietjie wat sê die mense nou. Ons is bietjie af na 35 toe. Nou ja. Skuif maak. Ons sê ons vorder goed. Ja. Want op Vrydag aan 10:20 maak ons biltong. En ja, hierdie biltong moes ek eintlik al 2 dae terug gemaak het. Nou ja, maar ek sal nou maar een van hierdie biltongkies wat nou deur die aand bietjie gaan winddroog, sal ek nou hierdie TikTok wil my nou afgooi. Ek kom net gou-gou bietjie hier vertel. Kom ons kyk net ons dis that's very good. That's very good. Okay. Goed. En nou ja, ons vorder met hierdie. Ja, so môre moet ek die suiwel bootcamp voorberei en ek sien nou nogal uit na wat dit gee vir baie mense probleme. En daar's natuurlik ook 'n paar maniere hoe jy suiwel kan beter doen. En daaroor gaan ons Sondag absoluut praat. Wat is 'n beter manier om suiwel te doen? Ons gaan bietjie tegnies na die goed kyk. Ek hou mos baie van die tegniese goede. Maar ons gaan 'n paar dinge leer. En dit is wat lekker is van die melkproteïene, né? Nee? En dan sê hulle dit my nou vooraf, né? Nee? En dan doen ek nou 'n bietjie navorsing oor dit. En so bou ou jou kennis op. Jy weet, party mense is allergies vir die Die lak vir die proteïene. Maar daar is 'n hele storie daaroor. Laat ek nou nie die bootcamp vooruitloop nie. Maar daar gaan 'n paar interessante dinge gesê word oor suiwel. Fenomenaal gewees. Dit was net fenomenaal. Ek het so baie geleer oor yster. Yster, my maat. Heme yster en non-heme yster. En hoe belangrik yster is vir suurstof en vir jou immuunstelsel en die verskil tussen 'n absolute ystertekort. Jep. En die verwantskap tussen yster en inflammasie. Jep. So wat jy kan doen is as jy vriende en ons leer so ver ons gaan. Daar's van ons coaching vriende wat baie clued up is. Hulle verstaan die interpretasie van daardie bloedtoetse. En dan leer ek saam met hulle. En dis hoe dit is. Alright. Okay. Nog twee stukkies om te gaan, dan is ons deur die hele lot, kan jy glo? Alright. Hendrik is ook hier so. Hallo Hendrik. Nancy. Alright. Kom ons kyk. Okay. Gesond en verloor gewig hoor. O, vir Reina. Ek sê Karina, mense raak gesond en verloor gewig hoor. Jep. Ja, Karina, ek het vandag vir een van ons nuwe coaching vriende sê ek presies jou punt nou. Presies jou punt nou. As ek nou vir iemand sê, hoor jy, ek het 'n gadget vir jou, né? En hierdie gadget kos R5000. Maar hierdie gadget gaan jou beter voel, jou gewrigte gaan beter voel en dit gaan binne 4 of 5 maande gaan hierdie gadget sommer alles beter maak en jy gaan beter slaap en jy gaan beter beweeg en alles, né? Baie van die mense sal vir my sê, ja, nee, gee vir my daai gadget, stuur hom vir my, né? Hulle is bereid om daai geldjie uit te haal. Maar sê jy nou vir hulle, hulle moet coaching doen en R250 betaal vir coaching wat vir hulle kan en baie van ons coaching vriende, ek het vandag weer 'n coaching sessie gehad, dit was binne 2 maande, toe is al die pyne weg, binne 2 maande, al die pyne. Nou ek sê nie almal is weg altyd op 2 maande nie, partykeer vat dit bietjie langer, partykeer gaan dit selfs binne 'n maand weg. Met my, dan kan jy nou die coaching vriende ontmoet. Ons trek al by mindset nommer, dan stuur ek vir jou deesdae, stuur ek vir jou mindset nommer 12, so is 'n een opname, en ek stuur nou deesdae mindset nommer 16 vir jou. Al twee opnames, maar daar was sulke kragtige getuienisse. Met ander woorde, jy hoor hoe praat ons in die bootcamps en al die dinge. So dis 'n video-opname wat jy daar kry. Ons het die oorlog gewen. Ek gaan nou daai lig aansit. En ek gaan nou die lig aansit. En daar sê, ons het ek gaan nou hierdie goede die kant neersit. Dit is nou net so die Facebooke draai en die sê wat ons nou moet doen net, kom ons kyk, so ja, kan aan. En ons maak seker alles is weg van mekaar af en hulle lyk mooi. Daai ookie so pikkie skuif. Sê. Alright, perfection. En daar gaat hy. Baie dankie julle. In jou omstandighede. Dit hang af of jy inflammasie het of daai tipe goed. Tia van Rensburg. Hallo Tia. Karina hierso. Alright. Okay, julle. 30 dae op, ag, ekskuus tog, mense wat die live bywoon op die Facebooke, né? Kyk, ons is daar 'n bietjie commit. Dit is 10:30 in die aand. Karina, baie dankie dat jy was, né? Gerard is ook hier so. Gerard, dankie. Divan is ook hier so. Waar kry jy meer inligting? Ja man. Divan, WhatsApp my. Divan is op Facebook. Dan sal ek vir jou die coaching pakket aanstuur. Jy kry 200 resepte en jy kry 'n accountability partner in my. Elsabie is ook hier so. Ek is seker Elsabie is in die live. Okay, maar in elk geval, ja, so jy kry resepte, jy kry toegang tot die bootcamps. Bootcamps is R50, maar soos jy nou gehoor het, nou as jy hier was, coaching sessie is op WhatsApp video call. 3:30 sal genoeg vir om 'n uur te praat, dan kan ons in detail praat. Kroniese goed bespreek en so voort. Ja, opvolgsessies kos ook R250. Ons doen een keer 'n maand 'n opvolg as jy so verkies, of elke 2 weke, jou keuse. Maar dit gee jou weer 30 dae op die platform. So is net dat jy jou ritme kry en jy kan vir my vrae vra. Ek het tot nou toe gesit en vrae antwoord. So jy kan absoluut Hendrik, WhatsApp my, nee, dan gaan ek dit mooi daai vraag vir jou bespreek in 'n coaching sessie met jou hanteer. Ja, so en oorweeg 'n pakket ook. 'n Pakket gaan vir jou toegang gee tot hierdie bootcamps. Nou jy kan dit nou nie sien op Facebook nie, maar ons doen die lewer bootcamp. 2 weke van nou af, ons doen die suiwel bootcamp, jy vrae kan antwoord. Ja, dis hoekom ek daar is. Jy sien, ons die tyd van die aand doen ons 'n live. En as jy my nou WhatsApp, gaan ek jou nou antwoord. So my nommer is in die bio en Karina kan hom pin ook as sy wil. Ons moet dalk 'n bietjie groet nou. Right, julle, ek sê vir julle baie baie dankie vir almal wat hier was. My hande is nou vuil. Ek wil nou nie hier te veel knoppies druk nie. Vir die Facebook mense baie baie dankie. Alright. En ja. Yes. Ja, baie dankie dat jy was, Brandon, baie dankie. Right. En Brandon, dankie, was oor Reynou, baie dankie. Mooi aand julle, change up. Dankie julle almal. Baie baie dankie. FM Peer, dankie dat jy was, nee, ek hoop jy voel gou beter. Vanessa en Kobus, Blockbuster. Eugene, baie dankie dat jy was, groot waardering. Paul, ja, Smitty, dankie vir daai hart wat jy gestuur het. Tertius, dankie jy was. Louis, Burre, dankie dat jy was, my mater. Dankie vir wat jy doen vir die boere. En dankie vir daai shout-out wat jy al 'n paar keer vir my gegee het, hoor. Jy's 'n yster, my maat. En nou ja, julle, laat ons bietjie groet. Tamarka, Mrs. Blau, André, Marichelle, mooi aand. Quentin, Stella, julle, ons groet. Mooi aand julle, lekker slaap. Bye, bye Facebook, al die Facebook mense, Hendrik en Tia en almal, Divan, almal.